My kosbare broers en susters en al ons liewe kinders. Oor vanoggend is dit vir my 'n groot voorreg om met u te kan gesels. Met die eerste koms van ons Here Jesus Christus het die wêreld soortgelyke omstandighede beleef as wat ons vandag ondervind. Veral die volk van die Here het baie swaar gehad. Daar was tussen die Ou en die Nuwe Testament 400 jaar van stilte waarin die stem van die Here nie gehoor is nie. Geen profeet het opgetree om hulle te versterk, hulle te bemoedig, hulle te troos deur te sê so spreek die Here nie. Dan was daar nog die een wêreldryk van daardie tyd, die Romeine, wie se hand swaar op hulle gerus en hulle op alle gebiede neergedruk het. Daar was regulasies op regulasies. Hulle hele lewe was beheer deur reëls en deur regulasies. Ja, hulle het moeilike maatskaplike omstandighede gehad. Op politieke gebied het hulle geen stem gehad nie en ekonomies het hulle baie swaar gekry. Daarom het hulle as Jode probeer om 'n oplossing te vind. Hulle het allerlei metodes nagevolg, opstande, oproere, wat elke keer hardhandig en wreed deur die Romeine onderdruk is. Ja, daar was sekerlik raadpleging, daar was sekerlik vergaderings, maar dit het geen oplossing gebring nie. Inteendeel, dit het erger en erger geword en so is hulle in 70 na Christus oor die wêreld heen verstrooi. En tog lees ons dat daar, veral in Jerusalem, 'n baie klein groepie gelowiges was. Ons lees van hulle in Lukas 2 vers 38. Mense wat nie 'n oplossing gesoek het nie, maar wat die verlossing verwag het. Meer nog, die verlosser. En ons weet hy het gekom in die persoon van ons Here Jesus Christus. Sy eerste koms het te doen gehad met die verlossing van ons kosbare siele om God se kinders te kan word. As ons dan nou na vandag se omstandighede kyk, dan sien ons net soos in daardie tyd soek die mensdom 'n oplossing. Ons lees byvoorbeeld in Lukas 21 vers 25 dat daar op die aarde onder die nasies benoudheid sal wees in hulle radeloosheid. Hoeveel lande is nie besig om 'n oplossing te soek vir hierdie probleem waarmee ons sit met hierdie pandemie nie. Op alle gebiede is die prentjie donker. Dit gaan swaar met baie mense. Daar's hongersnood. Daar's elende, daar's werkloosheid. Ja, u weet waarvan ek vanmôre praat. Die prentjie is voorwaar duister en die wêreld soek 'n oplossing. Ek wil vanoggend vir u sê, ons moenie 'n oplossing soek nie. Daar gaan nie 'n oplossing wees nie. Ons weet, soos in die geval van Israel, die oplossing wat gaan kom, gaan die regering van die Antichris wees en dan gaan hierdie wêreld daar beleef moeilike dae soos wat dit nog nooit in die geskiedenis beleef is nie. Die wêreld soek 'n oplossing. Tog is daar 'n klein groepie gelowiges en ek ag myself bevoorreg en ook u wat na hierdie woord luister, glo ek, wil u by my skaar. 'n Klein groepie mense op hierdie aarde wat sê ons soek nie 'n oplossing nie. Ons verwag nie 'n oplossing nie. Ons soek 'n verlossing. Ons soek die verlosser. En daarom die woorde van ons Here Jesus Christus in Lukas 21 vers 28 wat sê en as hierdie dinge verwysende na wêreldgebeure soos wat ons tans beleef, as hierdie dinge begin gebeur,
kyk daarna bo en hef julle hoofde op, omdat julle verlossing naby is. Ja, meer nog, nie net ons verlossing nie. Ons verlosser is naby. Daarom dat die apostel Paulus in Filippense 3 vers 20 sê, hy sê, want ons burgerskap is in die hemele, van waar ons ook as verlosser verwag, die Here Jesus Christus. Broeder en suster, liewe kinders, ons gaan maar net hier verby. Die aarde is nie ons woonplek nie. Ons is op pad na 'n ewige woning, 'n ewige tuiste. En dis wat ons moet verwag. Dis waar ons burgerskap behoort te wees, in die hemele, van waar ons as verlosser verwag, die Here Jesus Christus. Ja, as ek dit kan herhaal, dit behoort by ons almal 'n spreekwoord te word. Ons soek nie 'n oplossing nie. Ons soek 'n verlossing. Ons soek ons verlosser. Daarom is dit tyd om, soos wat ons ook gistermôre gehoor het, gereed te maak. Hierdie tyd te gebruik om onsself voor te berei vir wanneer ons hom sal sien. Dit kan nie meer ver wees nie, my broers en susters, liewe kinders. Hoor wat sê Jesaja 25 vers 9. Weldra gaan hierdie dag waarvan ek nou gaan praat en gaan lees aanbreek. Jesaja 25 vers 9 sê, en hulle sal in die dag, watter dag, wanneer hy kom, hulle sal in die dag sê, kyk, dit is ons God op wie ons gewag het, dat hy ons kan verlos. Dit is die Here op wie ons gewag het. Laat ons juig en bly wees oor sy hulp. Ons soek nie 'n oplossing nie. Ons soek ons verlosser. Ons wag op hom. Kom ons bid saam. Wonderlike Heer, getroue Hemelvader, baie dankie dat ons elke dag kan wakker word. Help ons om in ons harte dan hierdie vooruitsig te hê. Miskien vandag. Miskien is dit vandag die dag van ons verlossing. Help ons om sodanig ingestel en voorbereid te wees en in afwagting te wees, want weldra sal dit gebeur. Ag Here, dankie dat dit die hoop kan wees in ons harte, soos wat die hele Nuwe Testament geskryf is rondom hierdie hoop, hierdie verwagting. Jesus kom. Dankie dat ons weet, Here, al is ons deel van 'n klein groepie, sal U ons nie teleurstel nie, want U gaan vir 'n tweede keer verskyn aan die wat U verwag tot saligheid, soos wat U gedoen het met die eerste kom. Die meeste het dit gemis, maar dankie vir 'n klein groepie wat gewag het op die verlossing en die verlosser verwelkom het toe hy gekom het. Laat dit ook met ons so wees. Seën ons dan, Here, my broers en susters. Ons gaan nie op 'n hoopie sit nie. Ons gaan aanhou met ons werk, met ons arbeid, ook ons arbeid in die Here, totdat die basyn sal blaas. Dankie dat ons by U kan skuil. Dankie dat U ons dra. Dankie dat U ons versorg. Dankie dat U voorsien. Ons dank U vir ons verlosser. En ons bid dit ook in sy naam, die naam van Jesus. Amen. Maranatha, bemoedig mekaar met hierdie woorde. Amen.